Goeiemiddag allemaal. Good afternoon, Molweni. And so yes, there's also English-speaking people here that don't understand Afrikaans so lekker, but I will try my lekkerste best. Is that all right? Okay. So yes, vir die familie, julle in eerste plek, Tannie Johanna, ons het nou, was dit 'n maand terug, hier gesit met Om Sakkie se dood, hier in dieselfde banke waar julle nou sit. Kobus die oudste, Lucia en julle en jou gesin. En dan is dit nou is dit Jenny, wie van julle ja, Jenny en dan Tia. Jenny, jou en jou gesin, Maurice en Tia vir jou en julle, die ander familie wat ook hier is. Baie sterkte ook vir julle almal. Ek weet dat dit 'n rowwe tyd is. Daar's nou 3 manne in hierdie familie wat nou sommer net in 'n binne 2 jaar weg is en aan die dood afgestaan het. So Kobus, jy is nou die man wat oorbly hier in die familie. En ons weet nou Eddie was this guy who really, loved his mom and dad. He didn't only support them, but he really gave his best for them. So hy was regtig 'n man met 'n hart vir sy familie. En this is why all of you sitting here today. En dit is vir my so mooi om al hierdie groen uniforms te sien. A lot of you also came from Cape Town to support the local ambulance span in die hele, what do you call it? It's nie EMR nie. Maar julle is hier. En dit is ons amazing dat julle hier is en dat julle ook so besonderse begrafnis vir Eddie hou. Dit lyk vir my daarom hy het geweet van wat hier gaan gebeur, want ek was nou net bang, hy weet dalk nou nie van al die moeite wat nou vandag gedoen is vir sy begrafnis nie. Dit sal daarom ons nou vir hom nie lekker gewees het, as hy nou nie weet nie. Nou kan hy, ou Eddie, hulle het daarom, jy het hom geweet voor die tyd, en dit is so amazing, die vlag wat hier oor die kus is, ons gaan hierna met die stoet hier op na die begrafplaas toe, en die ander amazing ding is, hy gaan reg langs sy pa begrawe word. Wat nooit so beplan is nie, dit het net so gebeur. So, vir julle as familie, almal wat hier is vandag, dankie dat julle hier is, en 'n besondere sterkte vir julle as familie, almal van julle wat hier sit, ook van namens ons gemeente van Hermanus, dat die Here vir julle op besondere wyse sal troos en ook vashou in hierdie tyd. Ek het ook net baie goeie herinnering van nou Eddie het altyd as hy jou in die dorp raak geloop het hy conversation gemaak. Hy het altyd tyd gemaak om te gesels met jou. So jy kom nie by hom weg baie vinnig nie. So jy moet tyd hê vir Eddie, want anders dan gaan Eddie vir jou bly praat en dan moet ek nou al op 'n ander plek wees, dan wil Eddie net nog iets sê. Is dit so? Was dit? Onthou julle hom so? Ja. En dan moet ek maar tyd maak om nou vir Eddie luister, en dan gesels ou Eddie, en ek het altyd sy praatjies geniet, goeie sin vir humor. Ek en Kobus is gister daar in my kantoor so lekker gesit en gesels oor wonderlike stories uit hulle verlede uit, maar ek gaan nie alles hierso vertel nie. Nee, want ek weet nie of ek moet nie. Is dit? Hy en Eddie het hierdie ding gehad dat what stays at home en daar wat by hulle gebeur het, hulle praat nie uit nie. Jy sê vir niemand nie, dis hulle geheim. So daar is vir my ook mooi herinnering van nou Eddie, en you know what, Eddie was this amazing guy who really enjoyed and loved his work. Is there any ambulance man in Hermanus? I hope there's a lot of you that really loved his work as much as Eddie did. For me, I think he stood out in this community. Everybody knew Eddie. Wie het nie vir Eddie geken in die dorp nie? Die ou wat nie vir Eddie geken het, is sy eie skuld. Nee? Dis hulle skuld as hulle nie vir Eddie geken het nie. Everybody knew Eddie, because he always had time for people. He always had time to listen. And to make that extra effort. The girl working at my home told me this morning when I said to her that I'm going to do Eddie's
funeral, she told me that she was in his ambulance when she was in labor. And he had to court her baby in the ambulance. Daar was hy nog tyd, hy het vir haar gesê, hoorie, ons gaan daar by Botterivier vir jou 'n paai en 'n Coke koop. Jy moet nou net vasbyt. Jy moet nou net uithou. Ons gaan vir jou 'n paai en 'n Coke hier by Botterivier koop. Hulle was nog eers by Botterivier hier toe kom die babatjie en toe moes ou Eddie sy handskoene aan en hy daar gehelp baba vang. Wat het Eddie nie alles gedoen nie vir hierdie gemeenskap nie? He was a loving person. Everybody loved Eddie. Ek weet nie hoeveel vyande hy gehad het nie. Ek weet ook nie, daar was seker, maar vir my was dit Eddie Tron. A guy who served the community and loved his family dearly. Sy familie het vir hom eers gekom en ek dink seker sy werk en dan of eers sy familie en dan sy werk. En dit is die Eddie wat ons vandag hier, en hy het dit geweet, ek seker van julle het dit vir hom gesê toe hy geleef het ook. En ek wil graag dat ons saam bid en dan gaan ons 'n lied sing en wil ek dan 'n paar gedagtes met julle deel. Here, ons wil eerstens vir U dankie sê vir Eddie Tron wat op hierdie aarde gebore is en groot geword het en hier gewerk en geleef het en 'n verskil gemaak het deur sy lewe. Wat sy brood op die water gewerp het. Vir wie sy werk alles was, belangrik was. Vir wie sy naaste, sy medemens alles was, belangrik was. Ons wil bid, Here, dat U dan ook nou vir hulle as familie in hierdie tyd sal troos en dat hulle regtig ook diep onder die indruk sal kom van U liefde en U genade ook in hierdie oomblikke wat ons hier saam is. Dat ons hier kan ervaar hoe dat die Gees ons rustig maak. Dat alhoewel hulle as familie in hierdie tyd 'n baie swaar tyd ervaar het met 3 van binne die gesin binne 2 jaar aan die dood afgestaan het, dat U op 'n baie besondere manier, selfs op 'n buitengewone manier vir hulle kom vrede gee. Afskeid is swaar, die verlies is sleg. En hy sal ook gemis word, soos die ander 2, soos om Sakkie en ook Gerard, sal Eddie ook gemis word. Nie net deur sy familie nie, maar ook deur die gemeenskap, sy medewerkers. Wil U nou ook U vrede in ons gedagtes en ons harte kom neersit. Amen. Ek wil dat ons dan nou op die programmetjie sing, die lied daar is Psalm 18, vers 8 en vers 9.
3 vers 22 sê, vind vreugde in jou werk. Find joy in your labor. Cast your bread on the water. Wanneer ons na Prediker 11 vers 1 kyk, werp jou brood op die water. Eendag kry jy dit weer terug. Ek wonder of dit nie dalk Eddie se lese in die lewe was nie. Werp jou brood op die water en eendag kry jy dit weer terug. Cast your bread on the water and it will return to you. Wanneer ons gaan kyk in die Bybel, dan word daar 'n paar tekste vir ons gegee om te sê, wie karig saai, sal karig maai, wie volop saai, sal volop oes. So if you sow little, you will reap little. But if you sow abundantly, you will also reap abundantly. Wat 'n mens saai, dit sal jy oes, sê Galasiërs ook vir ons in Galasiërs 6 vers 7. That's also true. You will reap what you sow. Ons hoor dit baie gereeld dat mense sê, jy sal saai wat jy maai. Baie keer in 'n negatiewe sin van die woord, positiewe sin van die woord gebruik word, en ek dink dit is ook waarmee ou Eddie se lewe vir ons baie keer gehelp het om dit wat hy gesaai het, sy brood wat hy op die water gewerp het, het hy vir mense gegee wat hy kon. En ek seker van, sonder dat hy altyd gewag het dat iemand iets vir hom moet teruggee, of iets vir hom moet terugsê. En dan, as ons verder kyk, dan help Hosea vir ons in die Ou Testament om sê, saai volgens my wil, en julle sal my liefde oes. Sow by my will, and you will reap love. We have to reap love in this community, in this wonderful, beautiful country of ours. People are desperate for love. Real love, where people come and just gee net liefde abundantly, onvoorwaardelik. Ons lewe in 'n gemeenskap waar ons mekaar nodig het. And I know in this time with this COVID pandemic, I think that you had to work very hard. Hoeveel mense het julle mee te doen gekry wat julle moes vervoer en wie julle moes help, ook in hierdie geval. En as ons dan na Eddie se lewe kyk, dat 'n mens ook nie moet moeg word om goed te doen nie. Galasiërs 6 vers 9 sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Maar die ander kant van die muntstuk is ook waar. Daar is 'n lewenswyse wat vir mense reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Weereens, wat jy saai, sal jy maai. So, as jy in mense se lewe insaai, liefde insaai, gaan jy dit terugkry. Maar as jy selfsugtig saai, gaan jy kan nie so saai met 2 hande nie, want dan kan jy niks ontvang nie. You can't receive love if you sow like with hands closed. You can't sow anyway with your hands closed. So this is why we will reap what we sow. In Eddie se geval was dit vir my ook 'n bewys van sy lewe. Hy het gegee sonder om te ontvang. Baie keer meer gegee as wat hy daar kon. Maar dit was sy menswees. Hy het ook sy foute gehad. Hy was nie 'n engeltjie nie. He was not superhuman. He was not Superman. He was a human that had super, kom ons sê nou maar, abundantly love in his heart. En ek dink vir ons is dit 'n voorbeeld dat julle wat ook in diens staan, vir julle mense wat hier in julle groen uniform sit, om met hierdie gesindheid jou werk te doen. Want dit is nie aldag maklik nie. Soms is dit moeilik. Die tipe van goed wat julle sien, wat julle ervaar. Eddie het eendag vir my vertel van goed wat hy al ervaar het in sy tyd as ambulansman en tonele waarop hy afgekom het. You know what? We know that the work that you do is intense.
En ons het nie altyd genoeg waardering vir wat julle mense in ons gemeenskap doen. Vandag wil ek vir julle sê dankie. Keep up the good work. In this time of the pandemic, the essential workers, you also are essential workers. We have to honor you for what you do. En Eddie was een van hulle. En ons wil vandag eintlik ook sy lewe celebrate en sê dankie jou Eddie, ook vir jou aandeel, vir dit wat jy ook hier in Hermanus en in die gemeenskap gedoen het. So as ons weer na hierdie gedeelte kyk, werp jou brood op die water. Cast your bread on the water. Beteken dit dat ek van myself gee. So as ons hier kyk na hierdie gedeelte wat ons gelees het, gaan dit nie oor in die eerste plek om geld of ander goed te gee nie, maar om jouself te gee vir mense en vir jou saak, vir jou werk. En dan sien ons dat hierdie gee goede, dat ons met 'n oorvloedige hart en met 'n dankbare hart self gee en diensbaar is, dat dit op die ou end van self na ons toe terugkom. Diensbaarheid is die grootste en die beste ding wat ons kan gee vir hierdie gemeenskap. Nie net julle as werkers in die uniform nie, maar elkeen van ons, binne in ons families, is liefde die grootste ding wat ons vir mekaar kan gee. Dat julle ook genoeg, en ek glo julle het genoeg, en ek hoop julle het genoeg vir mekaar gesê. Julle is lief vir mekaar. Ek hoop en ek vertrou julle het vir Eddie gesê, dankie gesê vir die wonderlike insette in julle lewens deur homself. Kobus vertel vir my die mooi ding, as hy nou gaan kuiere daar bo in die Transvaal, en hy kom terug, dan vra hy vir sy ma en pa, as julle tasse gepak. En dan wil hulle weet, waar gaan ons nou heen? Nee, ons gaan nou kuier. Dan gaan ons weer hier na Beaufort West, na die family toe, of ons gaan weer die kant toe. Dit was hy. So, dit was vir hom 'n lewe van diensbaarheid was sy lewe. Ek dink dis seker hoe hy ook nie getrou het nie, want hy het gesê vrou kan dalk net nuisance wees. Lucia, was dit so, hè? O, doring, in elk geval. So, ja, en so kon hy sy tyd en sy geld en sy alles op sy mense vir wie hy lief was en op baie van julle invest. He invested in people. Maar julle moet vir my sê as ek lieg, want 'n dominee mag nie lieg nie. Is it true? Is true, my broer? So, dit is wat ons doen. Ons moet diensbaarheid gee. Dis om van onsself te gee. Diensbaarheid vra baie van jouself. Dit beteken onselfsugtig van jouself te gee. En dit is wat ons hier ook wat regtig uit Eddie se lewe vir my na vore gekom het, 'n weggee van homself, partykeer ten koste van homself. En weet jy wat is so wonderlik van hierdie onvoorwaardelike liefde wat jy en diensbaarheid is, dat dit kom nooit leë hande terug na jou nie. En hierdie liefde raak nooit op nie. Hierdie lewe het nie 'n raaklewe of 'n vervaldatum nie. True love don't have an expiring date. It will keep on forever and ever and ever. Daar's nie 'n meter of 'n skaal waarmee jy hierdie tipe liefde kan meet nie. So 'n onvoorwaardelike gee van jouself, diensbaarheid, is goed wat mense in jou lewe sien. Wat was jou eerste indruk as jy vir Eddie in die dorp gesien het? As Eddie met sy by ambulans aankom, wat was jou eerste idee van Eddie as jy hom gesien het? Meestal was dit 'n positiewe ervaring as wat dit 'n negatiewe ervaring was. En daarom as 'n mens nou sê werp jou brood op die water, gaan dit nie hier in die eerste plek oor wat ek met geld vir mense kan gee nie, of dat ek mense met my geld of met goed kan omkoop vir liefde nie. Werp eerder liefde op die water, en jy sal altyd met so 'n tipe lewenstyl ook 'n goeie oes inbring. As jy jou liefde op die water werp, sal jy altyd 'n goeie lewe lei en sal mense oor jou lewe praat. En daarom die ander kant van hierdie muntstuk waarvan Spreuke praat, is juist dat daar ook 'n manier van lewe is waar ons
lewenstyl arrogantheid is, 'n arrogante uitkyk op die lewe, neersien op ander mense, afbreekend oor ander mense praat. Ons praat afbreekend van ons staat, ons praat afbreekend baie keer van ons dienste wat mense moet lewer. As die ambulans nie vinnig genoeg by my huis gekom het nie, dan is dit die ambulansman se skuld, want hy moes nou al 2 ure terug hier gewees het. Die arme man het dalk in die verkeer vasgesit, of die ambulans het langs die pad 'n papwiel gekry. Ek hoop julle kry papwiele baie. Want dis nogal 'n probleem, né? You know? So, met ander woorde, dit is, as ons so uitkyk het, om altyd fout te vind met alles, en dan die lewe, jy weet, moeilik te maak vir mense, dan is dit ook wat jy gaan oes. So, vanmiddag is dit vir my 'n voorreg om hier te kan staan, en Eddie se begrafnis te kan lei. Want baie van ons kon binne in Eddie se lewe insien. Ek dink nie hy het baie geheime gehad nie. Ek weet hy het van die witwolf gehou, maar dit weet ons sal nie daaroor uitpraat nie. Ek ken nou die witwolf self nie, maar in elk geval. ons bly net stil verder, ons sê niks verder nie. So niks verder nie. Maar as Eddie hier was, en Eddie het sy werk gedoen, wanneer dan was dit daai wat hy na jou sou luister. Hy sou moeite doen om na jou te luister. Hy sou dalk vir jou 'n woord van bemoediging gegee het. Soos wat hy ook vir my, die vroukie wat by my werk gesê het, Elvina, byt vas, alles sal regloop, haar hand vasgehou en vir haar mooi gehelp. Hy het dalk baie keer, jy weet, ekstra tyd moes maak vir iemand. Sy kennis, sy insig, sy ondervinding, dit het hy gedeel terwyl hy op hierdie aarde was. En dan kom die oes veelvuldig na jou terug, wanneer jy dit dalk die minste verwag, of dalk op 'n stadium die nodigste kan hê. Wat ek vanmiddag vir julle wil sê is, werp julle brood op die water. Amen. Here, ons wil vir die dankie sê weer dat Eddie vir ons tog 'n voorbeeld was op hierdie aarde van iemand wat onselfsugtige diens gelewer het. Vir wie ander se belange groter was as sy eie. Belangriker was as sy eie. En daarom is dit vir ons 'n getuienis vir ons wat self hier op aarde agterbly, vir hulle wat hier in uniform sit en ook nog steeds in diens is en dalk nog lank in diens gaan wees, dat dit ook hulle uitgangspunt in die lewe sal wees. Werp jou brood op die water. Cast your bread on the water. Reap, and then you will reap love. If you sow love, you will also reap love abundantly. Dankie dan vir Eddie Tron en sy lewe. En nou dat hy ook in vrede kan rus, maar dat hy sekerlik as hy iets sou kon sê vanmiddag vir sy medewerkers, vir sy familie, vir sy vriende, wou sê, werp julle brood op die water. Wil u vir hulle as familie dan nou met u vrede kom vul, u vrede wat alle verstand te bowe gaan, dat dit in hulle harte en in hulle gedagtes die waak sal hou. Amen. Ek gaan nou geleentheid gee vir 'n paar huldeblyke. Eerste aan die woord, Kobus, die oudste, gaan 'n paar gedagtes deel, en dan Lana Joubert van EMS, en Mark Robson van die brandweer en die redding, en dan ook Maurice self, wat dan ook vir ons 'n brief gaan voorlees. En sal ek self dan net 'n paar bedankings daarna doen. So, eerst aan die woord, Kobus, praat maar hier in die mikrofoon, hy is aan. Goeiemôre almal.
Ongelukkig is my hele toespraak hulde blyk net in Afrikaans. Daar waar ons vanaf kom, het ons nie Engels gepraat baie nie, ons het dit gebruik vir selfverdediging. Beste Boeta, nooit het ek gedink dat ek hier sal staan om hulde blyk aan jou te doen nie. Van ons kinderdae tot nou was net 'n voorreg om jou as 'n Boeta te kon hê. Jy was 'n familieman 1000, jy het diep spore in ons lewens getrap. Ek bid dat Jesus hierdie gat in ons harte sal agterlaat en sal heel maak. Jy laat 'n leemte in ons harte wat ons net kan vul met al die goeie herinneringe aan jou en daar is baie daarvan. Ons troos dat jy nou in Jesus se arms is. Jy was 'n sterk al was jou liggaam moeg. Jy het alles so positief aangepak en hanteer en teen die siekte met als in jou beklei, maar dit het te veel skade verrig. Geliefdes, jy deur jou kollegas wat na jou opgesien het en vir die passie waarmee jy jou werk verrig het. Altyd so trots op jou werk, soveel respek en liefde gehad vir jou kollegas. Sal jou lag, terg, grappies maak en altyd vrolik en positief mis. Ons onthou jou egtheid en jou opregtheid en dat jy altyd alles in jou vermoë gedoen het om ander te help. Geen woorde kan die trane weghou nie, want jy was en is elke traan werd. Jy was 'n awesome mens. Ons mis jou al klaar, jou plekkie is leeg. Die gemis is baie swaar, maar ons gun jou die rus. Sal al jou katte kwaad onthou wat ons aangevang het? Daar is soveel mooi straaltjies wat onthou sal word van ons groot word kinderjare saam. En kyk, 'n geheim kon jy hou. Niemand was ondergeskik in jou oë nie. Jy het almal op jou pad gekom dieselfde behandel. Jy laat 'n bitter groot leemte in 'n moederhart. Jy was alles sou gee en doen vir jou ouers en jou familie. So mooi na hulle gekyk en ma gehelp met pa. Ek wil net vir ma, Jenny, Maurice, Cameron, Theo, Tia, Carla en Eva bedank vir julle help met Eddie. Dankie vir die liefde en geduld waarop julle hom versorg het tot die einde. Reg saggies Boeta. Dan moet ek seker kniel. Dominee, ek wil net sê die wit wolf kyk in en sy briefie wat hy geskryf het is van die wit wolf af. So hy sit en loer. So on behalf of EMS Director Dr. De Vries, Senior Management, District Manager of the Overberg, Ms. Heike Esterhuizen, Overberg Management, I would like to begin by thanking everyone here today for those who sent their condolences, the people watching in. I have received countless phone calls and messages with prayers and thoughts that is with us at Hermanus EMS and Eddie's family. Most of you know me. For those who don't, I'm Lana Joubert, currently new acting manager at Hermanus, paramedic for the past 12 years and family friend of Eddie since I entered the service 20 years ago as volunteer. I had the privilege to have Eddie as my partner for most of those years, and I know Eddie is looking down on us right now, and I truly believe he knows how really loved he was. Need to say, Eddie would have loved all this attention today. Eddie was honorable, he was loving, caring and giving. He cared with a passion unlike anyone that I've ever known. I had such a struggle writing my speech. There are so many things I would like to say. We have shift price, long beach rescues where he carried all my equipment, truck accidents where he landed in a river full of diesel, to flooding the into to save me from doing a transfer, which might end me in trouble. But sitting quietly in this office, thinking of what to say, I looked back how I saw Eddie and realized Eddie was a medic of heart, and that's what's the most important. The world measures success in many ways. Some measure it by wealth that a person accumulates over their lifetime. Many of them go out into the world with a hunger for money and power.
There are also people who work in the service who are there only for the thrill that the job brings. They are addicted to the lights and sirens and being in the limelight. They usually don't last very long. Then there is the medic of the heart. The medic of the heart is the one that can't imagine doing anything else. They know that for whatever reason, they were called to do this. They get up in the morning, happy to be going to work. They go with the knowledge that each day will be different. They may see a tragedy, and they may see how cruel and uncaring some people are. One minute they are doing chores at the base, the next minute they're en route to an emergency patient in need. They walk through the blood of others and do the job that many can't. They endure the pain they see in the families' faces when they have to use the words, "I'm sorry, there's nothing we can do." They hold their breaths and pray to God's help when they see someone running towards them with a lifeless baby in their arms. They say that no one will ever die in the back of the ambulance, but see it many times. Sorry for that, I lost it now. They just hope that the patient died knowing that there was someone who cared. The medic of the heart cherishes all the smiles, the bright eyes and the touches of the hand for all of those who were grateful because you were there. You will go a long time without hearing a thank you, but there's one EMS motto saying that others may live. You are there not only for the tragedies, but you are there for the new mothers who worries over a baby, who cry so much. You are there for the teenagers who's afraid because they just wrecked dad's car. You are there for the little old lady who just needs someone to hold her hand and listen to her what she's saying. You are there because these patients give more to you than you give to them. That's how Eddie reflects to me. While sitting in the office thinking what to say, he was a medic by heart. That's how he taught me as a BA long before I became a paramedic, to be a medic of heart. Each of these examples were witnessed while Eddie was treating his patients and helping those in need. Eddie will always be remembered as the happy one on the base, booking on duty at 2 in the morning, making a noise and waking the sleepers that he's not supposed to sleep. He was the most positive person I've ever known. Doesn't matter the situation. He always used to say, everything will be okay. He dedicated his life taking care of others, most importantly, Oma and Opa, and EMS knew how important they were. Oma, today I salute you. You raised a son. You raised a son for many. You raised a son who took care of many, who take care of us like we take like his own family. You raised a son today who I can truly say loved us all with his whole heart. We greet you today with a lot of sadness, but mostly wonderful merry memories that will always be cherished. Rest in peace, partner. Then I would like to thank all services here today that's present. EMR, CMC, Mr. Mark Robson, Fire, which was there for us to make this a success. Thank you. Dankie Lana. Ek het nie geweet 'n ganspaaier kan so mooi Engels praat nie. Dis hoekom ek hom lees doen nie, anders raak hy op. Mark? Hi almal. Dis regtig 'n privilege om hier te kan wees en ek gaan my tale bietjie mix. I'm going to mix my tales. I hope everybody understands. But today it's really a privilege to stand here. I've also known Eddie for some time. And I've seen him in all weathers. I've seen him in all different situations. And it was truly a privilege, and it's amazing how things come up, and we're going to duplicate certain things. Because that's the reality. When you saw Eddie, Eddie was Eddie. It wasn't anybody else, no pretenses, no nothing. And I remember back firstly to the days when he used to visit Absa Bank, and we used to come and have a chat. And often he used to talk about the different things that he had passion about. And he would tell me about the times that he was now preparing for his leave coming. And he would tell me each time how many days it was to his leave and what all he was going to do on his leave.
But during that same time, when I used to see him during the leave time, he was telling me about all the exciting things that he couldn't wait to get back to work. And how amazing is that? And I've got a saying that I find very precious to me, and it speaks really about what I understand or understood about Eddie, was one life, live it. And basically when you saw Eddie, he had his one life and he lived it to the full. And that part of living it was for others. And that was something that was really special for me. And I don't know if you looked at some of the pictures inside here, as I was busy thinking of all different things to say, and there's so much. But there's not one picture inside there that Eddie didn't have a smile or a positive feeling on his whole presence. Whether he was on an accident scene, whether he was just chatting to you when he was doing some sitting on the side of the road, or whether he was talking to me at ABSA, or whether he was talking about anything. He had this positive feeling and everything that he just oozed out of himself, which I found so amazing in terms of his way. And then going along further, knowing Eddie and visiting him at hospital and visiting him at Space Care was so incredibly special for me, because there's Eddie sitting having his treatments. But you know what? The person next door was getting a good pep talk. And when you're asking Eddie, how are you doing, Eddie? And he's sitting there feeling really grotty, I'm sure. He was motivating everybody around and saying, and as Lana said, saying how wonderful things and everything's going to be okay. And motivating the person next to it's going to be okay. And when I would, for example, go and see him and have a chat to him, he would be sure to tell me that everything's going to be okay in whatever I was seeing or doing or whatever the case is. How awesome is that of a person? And I think from a legacy point of view, that's something we can really take forward with us, that we can learn from that experience and the positivity. And the other thing that was really amazing for me is every time that we had that conversation, the conversation was never ending without giving glory to God and without where he knew he was going. And to me, that's really something that was special for me, something that I've learnt of and that I'm certainly going to be taking with. And I think, Eddie, we're going to miss you, but Eddie's not gone. Eddie lives on, and he also lives on in our hearts. So we give glory to God for a wonderful and amazing person. Rest in peace, Eddie. Thanks, Mark. Maurice? Hallo almal. Het is my baie groot voorreg vandag om hier te staan as Eddie se swaar en 'n brief voor te lees van Henry Strydom. Eddie se vriend, 'n vriendskap wat oor meer as 2 dekades gestrek het. Iemand wat vir Eddie ook selde soos ons, maar ook baie na in die hart gelê het. Ek lees veel uit sy boodskap. Nou en dan stap 'n nuwe vriend ons lewens binne. Dit is die Hemelvader se seëninge oor ons as so 'n vriend op jou lewenspad geplaas word. Een so besondere, ware en opregte vriend was Eddie Tron. Omtrent 24 jaar gelede het Eddie gevra of hy by ons kan kom kuier. Nederig het hy gevra of ons net 'n plekkie het om sy tentjie te kan opslaan vir sy tydelike verblyf by ons. Vanaf daardie eerste kuier is daar 'n jarelange hegte vriendskap gesmee. Eddie het so deel geword van ons lewens en van ons gesin. Eddie se bonderlende, positiewe lewenshouding was so aansteeklik en sy lewensenergie het ons lewens verryk. Eddie het 'n gemaklike persoonlikheid gehad. Hy was 'n ware opregte vriend wat deur die spreekwoordelike dik en dun by jou sou staan. Eddie was ook ernstig en het nie geskroom om sy staan te staan in moeilike en ongunstige toestande nie. Eddie se vrolike, liefdevolle persoonlikheid was altyd sigbaar. Die tye en gedagtes wat vir ons gegee is saam met Eddie, sal ons altyd koester. Eddie was besonder lief vir sy ma en vir sy pa. Mens kon duidelik hoor in sy gesprekke wanneer hy met teerheid oor hulle praat. Eddie was ook baie geheg aan sy familie. Hy het altyd met deernis van elkeen gepraat. Hy het ook met lof gepraat oor sy kollegas en sy vriende. Dit was met 'n skok dat ons destyds verneem het dat Eddie gediagnoseer is met kanker. Eddie het positief en dapper gestry teen die kanker tot op die einde.
Later die oggend, nadat Eddie hierdie aardse bestel verlaat het, draai 'n voël bowe 'n eensame vlug om ons tuis te heen hier in die noorde van die ou Transvaal, asof hy 'n vaarwelboodskap bring. Ons is dankbaar vir alles wat ons saam met Eddie kon ervaar en ook vir alles wat ons by hom kon leer. Ons gaan Eddie waarlik mis. Ons besef egter dat hy nou vry is van aardse siekte, pyn en gebondenhede. Eddie het die nagedagtenis van die Teron-naam veredel. Ons innige en opregte meegevoel en simpatie aan Eddie se moeder, aan Kobus, Jenny, Maurice, Carla, Eva, Tanya, Theo, Tia, asook Eddie se groter familie, vriende en kollegas, en aan elkeen vir wie Eddie spesiaal was. Ek dankie. Baie dankie aan almal. Ons gaan nou ook vir julle laat kyk na die volgende skryfvertoning en dan gaan ons afsluit met ons laaste lied waarna ons dan na die graf gaan beweeg. Julle het ook gesien agter op die programmetjie is die draers, Lana Joubert, Patrick Kamfer, Mark Kamfer, Albie Keen, Ricky Telling en Sammy Manuel. Kom ons kyk na die volgende hier is nog 'n paar bedankings, maar ek sal dit daai tyd doen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I am surrounded by the arms of a Father. I am surrounded by songs of deliverance. We've been liberated from our bondage. We're the sons and the daughters
Sjoe, dit is baie roerend, 'n besonderse lied, pragtige herinneringe. Julle moet nooit hierdie dingetjie laat verlore gaan nie. Dis op my rekenaar, ek sal dit daar hou. Julle kan dit, kry dit by Lana, dis baie kosbaar. Net 'n paar bedankings, doen dit graag. Naska begrafnisdienste, altyd professioneel en behulpsaam, baie deernis, Adrian, Magda, julle vriendelikheid, julle geduld. Baie dankie daarvoor. Suster Wilma en Esmy van Hospice. Hospice mense doen regtig wonderlike werk. Baie dankie daarvoor. Dr. Dominie en die personeel van die onkologiese spescare, ook die manier waarop hulle kankerpasiënte behandel, het ek al baie wonderlike stories gehoor. Hermanus ambulansdiens en personeel, baie dankie. Dankie dat julle ook hier is, almal wat hier is. Oom Mike Keen, hy het ook altyd baie getrou gaan besoek. Lana, baie dankie. Lana Joubert vir al jou hulp met Eddie en die ondersteuning ook aan die familie. Dankie aan almal vir al die gebede en die oproepe, die omgee en die waardering wat hulle het daarvoor is baie groot. En dan ook aan die kerk vir Mario en vir Launa daar op die orgel, baie dankie ook vir julle bydrae. En as gevolg van COVID sal geen verversings bedien word na afloop van die diens nie, ons mag nie, ons sou wou graag, maar daar is wel verversings na die diens vir naaste vriende en familie by hulle huis. En daar sal ook verversings wees vir EMS se personeel by die stasie. So, ons gaan nou van hier af, ons gaan nou hier afsluit met 'n laaste lied en dan gaan ons vir die draers vra om vorentoe te kom en die familie wat dan ook saam uitbeweeg en daarna volg ons hulle en gaan ons dan by die graf mekaar daar kry en daar vandaan af gaan julle dan weer verder vir die verrigtinge verder. Kom ons sluit af met die lied op die programmetjie, die bekende lied Die Here is my herder. Ons sing daar vers 1 en 2. Kom ons staan. As familie, hiervoor as gesin, maar ook vir al die tronne, al die familie wat hier is, dat die Here vir julle op 'n besondere wyse sal troos met sy liefde en sy teenwoordigheid. En die mooi herinneringe waarmee julle hier ook kan weggaan, van die manne wat nou nie meer by julle is nie. En gesels daaroor, deel met mekaar die mooi stories, vertel mekaar, en vier ook dit wanneer hulle verjaar, of wanneer Kersfees kom, steek 'n kersie aan.
En mag die Here nou ook deur sy groot genade by julle wees. En daarom bid ek nou dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en ook die krag, die inspirasie van die Heilige Gees vir julle sal vergesel nou en elke dag en vir julle sy vrede sal gee. Amen. Baie dankie, ons vra vir die draers om vorentoe te kom en die familie wat dan ook volg. Eerste volg en dan volg ons die familie.